skierig oor wat ons gaan maak? Ja, verskriklik. So vandag maak ons nachos. Ooh, ja, hier is die kombuis. Sy gee nie. En ek voel ek wil nou 'n bietjie vir haar gee, vir haar bederf. Okay, jou oog op die mes en op jou vinger. Kan. As jy bang? As jy bang? Is jy bang? Wat het in jou kop gebeur, in jou hart gebeur, toe jy hoor, dat is vier hart? Sjoe. Jy vra moeilike vrae, Emily. Ach, is wonderlik. Baie dankie vir alles. Ek waardeer dit so ongelooflik. Dit is so pragtig en so wonderlike idee. Ek is gewoonlik die touwe een. Ek het seker lipstik op my wang.